geheim gee. Een van my vriende noem my die ding. Hy sê, Cameron, as jy opstaan, en is nog nie heilig nie. Wat is sy naam? Marco. Marco, as jy opstaan, en is nog nie heilig nie, wees verseker, jy is een dag nader. Jy is een dag nader. Jy is een dag nader. As in elke van my kalender ingedruk. Elke maand. Jy is een maand nader. Jy is een week nader. Ja, jy sit in Lodebar, maar jy is een dag nader. Ja, dit gaan nie nou maklik met my nie, maar ek is een dag nader. Ja, dis moeilik, maar ek is een dag nader. Ja, daar's mense wat sê sy sal dit nie maak nie, maar ek is een dag nader. Ja, daar's nog 'n punt, nog 'n jaar wat verby gegaan het. Dit was nie my deurbraak nie, maar hoor wat sê die Here, ek is amper daar. Ek is amper naby, ek is amper naby. Gee my net 'n bietjie ruimte. Ek is amper naby. Ja, as julle geboortetyd gaan aan, wees vrolik, maar ek is amper naby. Ja, weet jy hoekom vat myne lank? Van wat ek dra is nie soos julle sinne nie. Julle deurbrake kom gou, maar as ek 'n deurbraak het en as my oomblik, dan moet natuur stil staan. Dan moet mense praat van ja, goeie dinge vat tyd. Ek is een dag nader. Ek is een dag nader. As dalk nie vandag nie, maar ek is nader. Dis dalk nie nou nie, maar ek is nader. Dis dalk was dalk nie gister nie, maar ek is nader. Ek is nader. Ek is nader. Van my oggend, van my dag, van my deurbrake, wat ek ook sal sê, die Here het groot dinge aan my gedoen. Die Here het toe deurgekom, wat ek ook by die kerk gaan inkom met 'n loflied en sê, die Here het aan my ook gedink, wat ek gaan inkom en sê, hy is wie hy sê hy is. Hy is 'n waarmaker van sy woord. Hy is nie 'n mensekind dat hy sou lieg nie.